Goeiemôre, ek is hier so saam met Fransie van Wyk om nog 'n bietjie te gesels oor ons woorde en hoe lyk ons woorde en wat gebeur rondom ons woorde. Nou die vraag wat ek vanoggend het is dat hoe verander ons woorde dan, jy weet, op 'n praktiese basis? Ons almal ken die spreekwoord waar die hart van vol is, loop die mond van oor, maar hoe verander ons hierdie hele ding? Dit is so 'n interessante ding wat ons as kinders van die Here sal moet besef. As ons wedergebore is en ons verander ons lewe, dan moet ons weet ons het 'n ou natuur waar volgens ons geprogrammeer is. So ons het 'n taalgebruik, ons het 'n woordeskat, ons het 'n wat meeste van die tyd ver verwyder is van die woord van God. En as ek dit sê, dan besef ons dadelik, ons woordeskat moet verander, want as ons woordeskat in ons gedagtes nie verander nie, gaan ons lewens nie verander nie. Dit is hoekom Paulus kom en hy sê ons moet ons gedagtes gevangene neem en dit gehoorsaam maak aan wat? Aan die woord van God. Nou as ek en jy ons gedagtepatrone moet begin verander en ons woorde begin verander, dan beteken dit, daar is nou 'n nuwe struktuur en model wat ons woorde gaan bepaal en dit is die woord van God. En kinders van die Here wat nie die woord van God as deel van hulle praktiese daaglikse leefwyse maak nie. Sien 'n mens baie duidelik, want hulle lewens verander nie, hulle taalgebruik verander nie, hulle woorde verander nie. En dis so hartseer, want wat uit ons mond uitkom, bepaal ons optrede. En my en jou se optrede is 'n getuienis vir die wêreld daar buite. So die wêreld lees nie die Bybel nie, maar hulle lees my en jou, die kinders van God se lewens. So ons lewens moet verander, maar om ons lewens te verander en ons woorde te verander, moet ons die woord van God ken. So jy kan nie lyk soos die woord van God as jy die woord van God nie ken nie. As ons kyk na die woord, Jesus wat kom in Johannes en vir ons sê, hoe word ek en jy geken as kinders van God? Johannes 14 vers 15. As ons wedergebore is, dan sê ons vir die Here, Here, ons is lief vir U. Maar my ervaring is dat ons liefde vir God is so, dit kan nie eens gemeet word teen God se liefde vir ons nie. Maar as jy lief is vir iemand, dan sal jy tyd by iemand spandeer. As jy lief is vir iemand, dan sal jy iemand wil leer ken. Jy kan tog nie lief wees vir iemand wat jy nie ken nie. So, hoe leer ons Jesus dan ken? Deur sy woord. En nou kom Jesus hier en hy sê, if you love me, you will keep my commandments. So as ek en jy sê ons is lief vir die Here en ons wil sy gebooie onderhou, dan kan ons dit nie doen as ek en jy nie die woord van God ken nie. As ons kyk na die begin, ons praat van die 5 boeke van Moses, wat die eerste 5 boeke van die Bybel is, dan het die Here soveel fokus geplaas op die kinders van die Here moet sy gebooie onderhou en dit ken. En dit was dan 'n groot ding wat ook gedoen is, dat die woord van God vir hulle geleer is. In Levitikus 22 vers 31 staan daar, You shall keep my commandments, and before them I am the Lord. So, dit bring ons weer by die plek van kinders van die Here, as hulle regtig die woord van God ken, dan sal hulle dit praktiseer, dan sal hulle doen. Hulle lewens sal ingerig word volgens dit. So as dit ons bring by die plek van hoe lyk my en jou woorde as kinders van die Here, dan moet ons woorde lyk soos die woord en die opinies van God, maar dit kan nie so lyk as ek en jy nie tyd in die woord van God spandeer, die woord van God leer ken nie. Efésiërs 5 vers 25 en 26, waar Paulus skryf hier, dat soos wat Jesus die hoof van die kerk is die mans die hoof van hulle vrouens. En dan kom hy en hy sê dat die woord moet ons, die man moet sy vrou eintlik sanctify, soos wat Jesus ons sanctify en skoon maak, deur ons te was met die water van die woord. Hier staan that he might sanctify and cleanse her with the washing
of water by the word. So dit is belangrik vir ons as kinders van die Here, veral as ons wedergebore is, om te verstaan dat God het die woord 'n krag gegee om my en jou te was. En as ek nou 'n voorbeeld kan gebruik, Piet, as jy wedergebore is en 'n kind van die Here nou geword het, dan sukkel ons met woorde van ons ou leefwyse. So, om 'n baie algemene voorbeeld te gebruik is dat 'n mens het vloekwoorde, jy het knope wat jy gee. En dan daai vloekwoord, voor jy kind van die Here was, het dit nie aan jou saak gemaak nie, om te vloek nie. Dit was deel van jou taalgebruik. Maar nou kom die woord van die Here in Efésiërs 4 vers 29 en sê vir jou, Piet, daar mag geen vuil taal meer uit jou mond uitkom nie. Daar mag geen vuil grappe meer uit jou mond uitkom nie. Daai woord kom nou en hy was nou vir Piet. En Piet weet, hy moet nou sy gedagtes verander. Piet, jy mag nie meer vloek nie, want vloekwoorde is nie in die woord van God nie. So daai vuilheid van jou vuil taal word nou afgewas as jy gehoorsaam is aan die woord van God. En nou, elke keer as jou ou natuur deurkom en jy wil 'n vloekwoord gee, onmiddellik, dan sal jy, as jy gevloek het, sê, Here, ek is verskriklik jammer. Ek het teen u woord opgetree. Ek het vuil woorde uit my mond uit laat kom. Vergewe my asseblief en ek gryp u vas, Heilige Gees, om my te help, om my taal gebruik volgens die woord van God. Woorde wat sal opbou, woorde wat sal ophef en nie woorde wat sal afbreek en sal vuil maak nie. Maar hoe maak ons verklarings volgens God se woord en volgens sy wil? Dis my so belangrik dat ons hierdie woord van God gaan lees. En hier wil ek vir jou sê, Piet, ek self was op daai plek in my lewe, ek dink baie van ons as kinders van die Here is op daai plek in die lewe, waar ons die woord van God net gebruik as verklarings. En dan dink ons, nou kan ons die woord van God oor ons verklaar, en dit gaan in vervulling word. So ons werk vanuit ons verstand, ons sielsdimensie. Nou as jy nou sit en jy is in 'n slegte situasie, kan jy die woord van God vat en jy kan dit verklaar oor jou, as daai woord nie in jou hart is nie. As jy nie die woord ken en die krag daarvan en dit dan in geloof verklaar nie, het daai woord nie 'n effek nie. Maar verklarings van die woord van God en die beloftes van God vir jou lewe, het 'n baie belangrike plek en 'n baie kragtige plek. Want die krag van ons woorde, as dit uit ons hart uitkom, is baie belangrik. En as ons kyk na, ek weet ons het, ek onthou jare terug toe ek net 'n kind van die Here geword het, ons sulke lysies gekry, jy verklaar die woord van God, ek dink jy weet presies waarvan ek praat. Dan het ons daai woord gesit en ons het soos 'n ritueel, 'n lysie, alles afgerammel, elke oggend, net soos wat ons die wapenrusting elke oggend aangetrek het, en dit was deel van ons ritueel. En dit was reg en goed, want ons was nog kinders gewees. Maar die oomblik as jy begin volwasse raak in die woord van God, dan is daar die dinge van 'n kind, het nie regtig meer daai plek in jou lewe nie, want jy het 'n groter begrip en 'n verstaan van die woord van God. En dit is ook vir ons as kinders van die Here 'n realiteit vandag. Nou kom ons kyk na verklarings van die woord van God. Wat sê die woord? En ek wil vir ons Romeine 10 vers 9 lees, wat vir my 'n baie belangrike woord is. Eintlik wil ek vers 8 saam met dit lees. Maar wat sê dit? Naby jou is die woord, in jou mond en in jou hart. Dit is die woord van geloof wat ons verkondig. Dit wil sê dit wat ons spreek. As jy met jou mond die Here Jesus Christus bely en in jou hart glo dat God hom uit die dood opgewek het, sal jy gered word. Nou dis 'n baie belangrike beginsel hierdie. Hier kom Paulus en hy sê, as jy met jou mond spreek, nou om net te spreek, gaan nie vreeslik 'n verskil maak nie. Ek en jy moet glo wat ons sê. En ons gaan, wanneer ons oor geloof praat, gaan ons 'n bietjie daarna kyk. Maar as ons kyk na wat jy spreek, dan sê hierdie woord wat in jou hart is, moet jy moet dit glo in jou hart en dan kan jy met jou mond dit bely. Nou, wat so belangrik is hier, is dat ons harte, die Here sê vir ons baie uitdruklik in sy woord,
dat soos wat 'n man in sy hart is, so is sy lewe. So wat in jou hart is letterlik God se altaar, dit wat jy glo en dit wat jy nie glo nie. Nou as jy kom en jy het 'n altaar in jou hart waar jy God dien, waar jy daagliks na hom toe gaan, waar jy 'n verhouding met hom het. As jy vanuit daai plek kom en jy spreek dan woorde, is jou woorde bekragtig deur die woord van God. As jy wedergebore is, dan kan jy nie kom en jy kan sê, ek neem Jesus aan met jou sielsdimensie. As jy dit nie in jou hart glo nie, dan kan jy dit met jou mond verklaar, maar dit gaan nie werk nie. So, wat die woord hier vir ons sê, is wanneer ons goed verklaar, wat ons oortuig is deur die woord van God. Hierdie is God se woord, ek glo dit. Nou kom ek en ek verklaar dit oor my, en daarom vertrou ek die Here, dat hierdie woord gestalte gaan kry in my lewe. En baie keer is ons in situasies, waar ons sukkel met klein gelowigheid, en met ongeloof. En dis waar die woord van God inkom, wanneer die Here vir ons 'n woord gee, en vir alles hy ons antwoord in situasies, en ek en jy kom met daai woord, en ons spreek dit uit, en ons sê, Here, ek glo hierdie woord, hoewel dit nog nie 'n realiteit in my lewe, of in my gesin is nie, spreek ek dit nou in geloof uit, en ek glo dat U hierdie woord sal volbring in my eie lewe, maar ook in my gesin se lewe. Hoe kan ons dan waarlik seën en nie vervloek nie? As ons kyk na Jeremia 19, wat ek net nou na verwys het, dan wil ek graag dit vir ons lees ook, en ek lees vir ons uit die Amplified uit. Therefore, thus says the Lord to Jeremiah, if you return and give up this mistaken tone of distrust and despair, I will give you again a settled place of quiet and safety, and you will be my minister. And if you separate the precious from the vile, cleansing your own heart from unworthy and unwarranted suspicions concerning God's faithfulness, then you shall be my mouthpiece. So hier sê die Here vir ons uitdruklik, dat hy wil graag hê, ons mond moet sy mond wees. Dis hoekom Jesaja, toe hy het verstaan het hy gesê, Here, maar kom en raak my mond aan met 'n koolvuur, my mond het nodig om skoon gemaak te word. En as ons dan kyk na ons woorde, dan gaan ons na wat ons op 'n vorige keer gesê het, dat ons woorde kom uit ons harte uit. En wat in ons harte is, gaan na ons verstand toe. En dis hoekom dit so belangrik is, dat ons gedagtes gevangene neem, sodat wat uit ons hart, ons mond uitkom, die hart van ons God is. Dis vir my so belangrik as 'n mens kyk na Efésiërs 4, waar Paulus hierdie brief vir die Efésiërs skryf, en hy waarsku hulle sekere goed wat hulle nie meer mag doen nie. Hulle moet nou in die karakter van Jesus optree. En een van die belangrike goed wat hy daar sê, is Efésiërs 4 vers 29. Let no foul or polluting language or evil word, nor unwholesome and worthless talk ever come from your mouth, but only such speech as is good and beneficial to the spiritual progress of others, as it is fitting to the need of and the occasion, that it may be a blessing and give grace, God's favor to those who hear it. En hier sê Paulus vir die kerk in Efésiërs, nie net om te let op hulle eie woorde vir hulle self nie, maar dat hulle woorde het 'n effek op ander mense, en daarom kan hulle woorde, hy gebruik die woord polluting, hulle woorde kan ander mense vuil maak, hulle woorde het 'n effek in ander mense se lewens, en die woorde wat ons spreek moet ander mense bevoordeel en nie afbreek nie. So ons het in die krag van ons woorde die vermoë om mense af te breek, te vernietig, maar ook om hulle te bou en te plant en te seën. En dit is vir my so belangrik as 'n mens kyk wat die Here vir Aaron sê. Hy gee vir Moses die opdrag wat Aaron, die hoëpriester, met die volk moes gedoen het. En as 'n mens kyk na die manier wat die volk geseën was deur Aaron, dan het hy hulle geseën met die woorde. En terwyl hy hierdie woorde uitspreek, het dit wat hy gesê het, soos 'n covering, soos 'n tentdoek bo oor hulle kom staan. En
dit wat hy uitspreek met sy woorde het 'n fisiese manifestasie oor hulle gehad, en ek wil dit graag lees in Númeri 6, waar die Here sê, and the Lord said to Moses, say to Aaron and his sons, this is the way that you shall bless the Israelites. So die Here sê, hierdie is die manier wat jy hulle gaan seën, met woorde, en soos wat jy die woorde uitspreek, gaan my seën oor hulle gebied word. En hierdie woorde sê die Here, let the Lord bless you, and watch God and keep you. The Lord make his face to shine upon and enlighten you, be gracious, kind, merciful, and giving favor to you. The Lord lift up his approving countenance upon you and give you peace, tranquility of heart, and life continually. With these words, they will put my name upon the Israelites, and I will bless them. Dit is so kragtig om te weet dat die Here vir ons woorde gee om ander mense mee te seën. En dan wil ek graag, as 'n einde van hierdie sessie, wil ek die priesterlike seën in die Hebreëse betekenis uitspreek oor elkeen van ons wat luister. Yahweh will kneel before you, presenting gifts, and he will guard you with a hedge of protection. Yahweh will illuminate the wholeness of his being towards each and every one of you. He will bring order. He will provide you with love, sustenance, and friendship. Yahweh will lift up the wholeness of his being and look upon you, and he will set in place all you need to be whole and complete. En met hierdie woorde spreek ek die seën van ons God oor elkeen van ons uit. In die naam van Jesus Christus. Amen.